So ek is soos freaking excited. Oh, I think I just stepped in ietsie wat Summer geëet het. Vat jou stokkies uit om te eet. Anyway. Ek is super excited, super pumped. Ek probeer nog die hele week hierdie craft doen, hierdie projek. Elke dag in hierdie week gebeur daar net iets. I don't know. En dan sit soos, okay, jy wag die hele week vir Vrydag sodat jy Vrydagmiddag die ding kan doen wat jy die hele tyd uitstel om te doen. And I'm going to get to do it now. So, yes. My boetie doen die half Ironman. So, ek het nog nie baie navorsing daaroor gedoen nie. Ek het soos ge-ChatGPT en toe nie regtig lees nie, net soos vlug lees wat daaraan. Almal wou al die Ironman gedoen het of die halwe Ironman gedoen het, maar niemand het al ooit commit nie. En toe kom my boetie en hy sê ek gaan dit doen. En ons almal was soos, wat? Dink om te oefen vir triathlon, dit hoef nie Ironman te wees nie, om net te oefen vir triathlon in general, vat heavy scheduling, soos wanneer gaan jy swem? Wanneer gaan jy fietsry? So bummed dat ek nie kan deel wees van hierdie dag nie. So ek het gedink, wat van, okay, wait for it, I'm so excited. Ek dink actually ek is meer opgewonde oor dit as wat hy gaan wees wanneer hy dit sien. Like, this gift is actually just for me. Van ek maak regtig soos groot posters op lang stokke en it needs to be big and bulky and uncomfortable en dit moet 'n mission wees vir my ouers om dit rond te ry en dit moet 'n mission wees vir sy vrou om dit vas te hou. En dit moet soos just the right amount of embarrassment wees. Anyway, okay, let me show you. First introductions. Let me do this. Okay, this beautiful lady. Oh, this is Summer. Summer likes chewing. Oh, Summer likes chewing anything. Of jou laptopsak, of jou onderklere multiple times, of enige plante. This is Harvey. Kan jy net op vir Harvey byt? Harvey is head boy. He is very well trained. En Harvey, ja, ek brag van jou. Ek brag van jou. En nou, this is not my dogs. Ek het pet sit vir 2 weke hierdie mooi babies. Maybe hierdie week sover het my convert na 'n cat lady. Ek gaan flip it. Jy maak so seer. Los my uit, asseblief. Crazy. Alright, so hier is die projek. So cringe soos wat dit is, gaan ek dit hier vassit en hopelik lekker is hy. Dan gaan ek dit teruggee môre. Ek het die strootjie gehou. Big embarrassing posters vir my boetie wat die halwe Ironman doen. Eerstens het ek vir my studente gevra om klein posters te doen wat ek in sy kamer gaan opsit. Hierdie een sê, Jock, jy kan vinnig swem, jy moet wen, baie medaljes kry, maar nee. En sy het eers te klein geskryf, toe krap sy dit dood. Toe krap sy dit dood. Toe gaan sy dit aan. Jock, jy moet baie goed wees met 'n mannetjie wat swem en fietsry. Die derde een is op pad. Die meisie het dit, my student het dit huis toe gevat en dit sê jy moet wen. Ek love it. En nou is dit die groot embarrassing posters. Ah, dit gaan sulke mission wees om hulle rond te skuif. Anyway, like this. Oh, yep. Trap op daai fiets asof jy hom gesteel het. If you ain't first, you're last. Jy weet. Sê swem asof 'n haai jou jaag. En dan hierdie enetjie. Ek het die verandering gemaak op Canva, maar ek dink nie dit het gesave nie, of ek weet nie wat ek gedoen het, die verkeerde PDF gedownload het, maar daar moet eintlik staan, hoe vinniger jy hol, hoe vinniger kan jy sit. Maar nou staan daar weer swem. So, ja, ek gaan nie, I'm not even gonna try to fix that. I'm just gonna leave it as it is. So die plan is o en dan het ek hierdie. Dis so funny. Alright. Hierdie is my man. Dis twee verskillende foto's. The irony is, die dag wat ek hierdie geneem het, het ek 3 ure geslaap die vorige aand. So op die foto's kan jy die sakke onder my oë sien. Ek was so moeg geweest. Dit was nou hierdie week. Wag, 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 wag. Pivot, pivot, pivot. Die boks moet kleiner geknip word. En dan my gesig of my man se gesig hier op die kant te plak, soos dit, om dit soos op 'n 1.5, 2 meter paal met cable tie aan te sit. Het klein pom-poms gevat by die skool. Let me show. Okay, so ek het soos die klein pom-poms by die skool gevat. Ek dink ek moet 'n keuse maak. Gaan vol soos ek is jou klein sussie, ek is trots op jou. Ek wens ek kon by jou wees. Of gaan ek skrap al hierdie goed en soos toi toi. Ja. Ons toi toi vir eerste plek. Google, stop the music. Ek dink ek gaan 'n pause vat met die creatives. My Vrydag aand geniet as 'n juffrou en my vriendin se klere gaan bære. Môre aangaan met Project Embarrass but Support My Brother. Morning, and we're back. Oh, Summer, wil jy ook? Good morning. Oh nee. So tegnies is dit nie oggend nie. Lekker aand gehad. Movies, music, glad nie aan die posters gewerk nie. Wat oukei is. Hierdie moet vinnig gebeur, want dis 'n beautiful sunny day. Good morning. Good afternoon. Beautiful sunny day. Ek dink almal wat in George is, is besig om hulle wit winterboude te tan. So, hier so is die stokke. Dis lank. Ek het gedink om dit so vas te maak en ek is terug by die pompom idee om pompoms hier om te sit. Ek weet nie, wat dink julle? Cable tie, dis my idee vir my contact by die skool wat vir my free cable tie gee. Ek kan nie, dit gaan mooi lyk. Great. Dan draai jy dit om en dan is daar 'n stok deur die woorde. Wow. Oh. En dan hierdie so te sit. En dan hoe de flip jy dit. Ek weet gister was ek soos, ooh, dit moet bulky wees en dit moet ongemaklik wees en dit moet embarrassing wees, maar op die einde van die dag moet dit ook in hulle kar pas. Well, there's no going back now. Wat is dit van die einde van die jaar wat net so crazy is? Laatste wat ek julle gesien het, toe was ek besig met die goedjies, met die posters. En ek dink dit was Sondag. Maandag by skool crazy beplanning, rapporte. Dinsdag stil pet sitting, die gas het opgeword, die sleutel se battery het pap geword, die cleaning lady en die sleutel van die plek waar ons gepet sit het. Verlof ingesit vir môre. Ons huis is, you don't want to know. Oor 'n uur begin Bybelstudie en ons moet pak, want ons gaan die naweek Waenhuiskrans toe. En al hierdie en ek wil net 'n freaking poster maak. Dis klaar, ek het nog een cable tie en dit gaan môre afgelewer word. So whether it works or not. Tada! Toi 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 toi. Nou moet ek net so 'n stapler vat. Was 'n mission. Dankie flip, my man het my gehelp. Ek moet net my bearings hierso kry. Hierso is Charmaine en hier is 'n glas en dit is hektiek en dis beplanning en dit is, oh, ek moet dit wys. My skoonpa word 70, dis hoekom ons Waenhuiskrans toe gaan en ons het vir hom 'n hemp gemaak. Moenie vra hoekom ons aan al hierdie goeters dink. 70 and blessed. Blessed want my skoonpa is blessed. En daar gaan my nuwe China shop microfoon in sy chops in. So voice over time. Ek verduidelik net in baie detail hoe moeilik dit is om swart cable tie op te line met swart woorde en ek fokus so hard om dit reg te kry. Wie het gedink dat om 4 posters te maak kan so lank vat? But we have come to an end. Ek is so bly ek het 'n deadline gemaak. Hier is my posters. Dis die laaste een wat ek gecable tie het. Ek super proud of it. Ek dink my broer gaan dit love. Dankie dat julle gekyk het. As jy dit kyk en jy oorweeg het om eendag die halwe Ironman te doen, tell me. I'll make you a poster. Laat weet my net soos 'n maand vooruit, because obviously ek doen dit in sessies. Maar ja, I love you. Thanks for watching. Goodbye.